Ons sal vandag hierso by Kingswood Golf Estate in George, een van die mooiste golf estates in Suid-Afrika. Willem, hoekom is dit die mooiste? Want ons bly in die mooiste deel van Suid-Afrika, in hemel op aarde, soos wat jy dan weet. So ons het die berg, ons het die see, ons het hierdie oop ruimtes rondom jou, ons het hierdie pragtige golfbaan. Dis hoekom dit die mooiste is. En die beste mense. Hier is nie net 'n golfbaan nie. Hier is van die mooiste huise op Kingswood Golf Estate. Die huise in Kingswood, waarna kyk ons? Waar begin dit en waar eindig dit? Dit hang af hoe diep jou sak is. Jy kan wegkom met tussen 3 miljoen en 3,5 miljoen vir ons kleiner eenhede. En dan as jy die aptyd het, dan kan jy tot R20 miljoen betaal vir 'n eiendom op Kingswood. Gewoonlik in 'n estate is daar verskriklik baie reëls. Daar's altyd 'n hoofseun of 'n hoofdogter. Is daar sulke verskriklike reëls wat meeste mense nie gaan by wil hou nie? Ons moet reëls hê. Elke spel het sy reëls en Kingswood het dit ook. Ons reëls is nie van so 'n aard dat dit jou genot van die estate negatief gaan beïnvloed nie. Die reëls is van so 'n aard dat dit almal se genot van die estate gaan verbeter. So ons wil hê mense moet by die spoedgrens hou, want ons het baie kindertjies wat op die paaie rondloop, baie families wat hier bly. Ons het bokkies, ons het voëls, ons het allerlei wildlewe op die estate wat ons graag wil beskerm. So ons het ook reëls rondom hoe jou eiendom moet lyk. Jy weet, ons wil dan graag hê dat jou eiendom die ander eiendomme rondom jou se waarde ook moet komplementeer. Daar's 'n nuwe gebou wat binnekort die lig gaan sien. 'n Nuwe clubhuis. Het jy van vertel? Wat kan ons daarvan verwag, want dit klink baie interessant, baie opwindend? Ja, Elsabie, ons is baie opgewonde daaroor. Dit is al 'n hele rukkie aan die kom. Dit is ons nuwe gemeenskapsenter klubhuis wat ons op 1 September 2025 amptelik gaan open. So almal word uitgenooi, kom kyk, kom speel golf. Ons golfbaan gaan 'n bietjie verander in terme van waar ons eerste gat gaan wees en waar ons laaste gat gaan wees. Ons huidige eerste gat gaan dan ons laaste gat wees. Ons gaan 'n fantastiese restaurant hê met plaaslike restauranteurs wat dit gaan bedryf, 'n halfweghuis, 'n pro shop, 'n nuwe putting green, 'n groot parkeerarea. Dit gaan 'n absolute lushof wees vir enigiemand binne in Kingswood en buite Kingswood. Behalwe dat jy veiligheid aangeroep het, dat dit veilig hier so is vir kinders en gesinne om hier te wees, is julle dierevriendelik? Baie. Ons is baie dierevriendelik. Jy kan maar met jou hondjies en jou katjies kom. Ons het 'n familiekarakter by Kingswood. En dit is ook ons visie om 'n veilige, familievriendelike omgewing te wees vir al ons huiseienaars wat hier bly. En ons het nou die dag 'n nuwe swart springbokkie wat gebore was op Kingswood, wat natuurlik opskudding veroorsaak het reg rondom die wêreld eintlik. Ons het oproepe uit Australië gekry oor ons swart springbokkie wat gebore was. En so ja, dit is fantasties om op Kingswood te wees. Vir my is dit 'n ongelooflike voorreg om hier te kan wees en verwant te wees daaraan. Ek het 'n ongelooflike span mense wat vir my werk, wat lojaal en hardwerkend is. En dis hoekom die plek lyk soos hy lyk en hoekom hy so gesog is vir mense om hier te kom koop en jy weet, vir mense om eiendom hier te bemark. Is dit natuurlik ook baie gesog. Is daar heelwat eiendomme waarvan jy weet wat nou op die mark is? Sou iemand belangstel wat kyk? Weet jy, Elsabie, die aanvraag is altyd groter as die aanbod by Kingswood en vir goeie rede. Mense weet die eiendomswaarde by Kingswood neem net toe. Met Lightstone het ons 'n oefening gedoen 'n rukkie terug en Kingswood was die landgoed in die Wes-Kaap wat die vinnig groeiendste waarde van alle landgoedere gehad het. Ons het 'n 42% groei in waarde gehad oor die laaste 5 jaar. Wat ongelooflik is ongeken. So dis definitief iets om in te dink as jy wil belê hier in die tuinroete. Absoluut. As jy nie by Kingswood belê het alreeds nie, dan moet jy dit nou doen. Wel, Willem het gesê mos ek kan 'n bokkie saam met my huis toe vat en dit is mos rugby vandag, so Springbokke bo. Nou agter my is die nuwe klubhuis van Kingswood Golf Club in aanbouing. Dit gaan blykbaar iets uit die boeke uit wees met meer as een restaurant waar jy kan kom eet. Vandag is hier 'n groot golfdag aan die gang by Kingswood Golf Estate waar verskillende lande by elke gat gaan showcase en hier is die Springbokke ook. As ek het vir jou 'n vraag. Dis 'n belangrike vraag, dink ek. As mens by 'n plek inry, enige estate of wat ook al, waar pelle bly, wat ook al. Die gevoel wat 'n ou daarin kry wanneer jy daar deur die hekke ry, is dit belangrik vir jou? Natuurlik, dit is nie net die gevoel wat ek kry nie, is hoe lyk dit hierso? Wil ek hier bly, wil ek hier kuier, lyk dit vir my gemaklik, sal ek my kinders hier kan laat rondhardloop? Kan ek my kar hier los terwyl ek kuier? Hier is dit skoon, dis netjies. Ek sien nêrens 'n stuk papier wat rond lê nie. Al die tuine is netjies. Silwer skoon, veilig. Baie baie netjies. Die klubhuis, en ek sien hierdie is nou 'n nuwe klubhuis, maar jy weet nie, jy het met Willem gepraat. Nuwe klubhuis wat hulle hier so aanbou. Ja, daar's blykbaar 3 of 4 nuwe restaurante wat daar gaan inkom. Wat so George? Ja, en wat lekker is, jy hoef nie net hier te bly om hier te kan kom eet nie. Jy kan van buite af ook inkom. Pragtig. En baie nuwe ontwikkelinge wat nou plaasvind hierso. Ja, Daar dit is blykbaar baie baie 3. groot nuwe Ja, ontwikkelinge. dis groot. Ek het nie besef dit is so groot nie. Maar tog is niks op mekaar nie. Alles, there's space, it feels free. Ja. So ek gaan nie lui hoor as iemand langs my hulle telefoon laat val nie in die huis nie. Weet jy wat sê ek altyd, nê? Mens kry gevoel wanneer jy weet as jy hier bly, then you've sort of made it. Kingswood voel vir my so. Ja. En veral ook as jy golf speel, jy speel golf. Briljant. Ek speel pad-pad. Maar hulle het my nog nooit gevra om deel te wees van so 'n golfdag nie. Dis hoekom ek nou vandag hier is. Ek wil ook kan voel hoe dit voel. Daar's 'n Maritz ding en ek gaan nie te veel uitbrei op dit nie, maar daar's 'n Maritz ding dat ons staan nogals bekend om ons wen altyd 'n prys by 'n golfdag. Maar nie noodwendig vir die beste golfspeler nie, normaal vir die swakste golfspeler. Teenwoordigheid. Ja, ons was Daai nie daar. sertifikate van vordering. Sy was daar, hy was daar. Aanwesig. Aanwesig. Dis 'n skool. Vir my is dit 'n skool gaan, ja. Aanwesig. Maar daar's mense wat goed is, wat ek meen, groot prys hier by Kingswood, 'n groot toernooi wat lou. Ek dink vandag sou actually 'n massive toernooi aan die gang. Vandag is dit 'n storie van daar elke gat word verteenwoordig deur 'n land. So ek dink dis tyd dat ek en jy gaan kyk watter lande word hier verteenwoordig. Okay, maar gaan jy daar, ek gaan gou 'n springbokkie probeer vang. Okay. Ons gaan van stalletjie tot stalletjie. Sushi. Yay! En is hy. Ons doen shopping. Kyk, ek is nou nie 'n golfer nie, maar ek het nou iets beleef en gesien. Jy kom golfbaan toe om tyd saam met jou vriende te spandeer vir wie jy kwaad is. Jy hoef nie te praat nie. Slat net die balle, slat jou frustrasies uit en spat ons uit mekaar uit. En as jy baie kwaad is vir daai pel wat saam met hom jou is, skryf jy sy naam op daai bal van jou. Of op sy bal. En dan slat Met 'n 'n nuwe Italiaanse woord geleer, het ek maar vir jou geleer. Choo choo. Choo choo. Ek stap daai dag uit 'n bar uit, toe druk hy oor 'n revolver in my rug, toe sê hy, "Give me your money or I'll choo choo." Dit is baie lekker. Verfrissend. Reg vir die somer. Nou ek is hier by Catherine. Sy doen al die funksies en die reëlings vir golf daar. Catherine, hoe lank doen jy dit al? Amper 2 jaar is ek nou by Kingswood, yes. En geniet jy? Ek love it. Die mense is lieflik, ons members is lieflik en is elke keer iets anderste, want daar's geen golfdag dieselfde nie. Wat is jou gunsteling funksie wat jy tot op hede gereël het? Ek sal eintlik moet sê ons boere teen ons souties. Dis nogal so 'n groot kompetisie. Ons klub is baie baie Engelse members, baie Afrikaanse members. So daai dag raak bietjie intens, maar goeie sportmanskap. So dan is dit basies die Afrikaners teen die Engelse. Ja. Nou wie wen gewoonlik? Wel, hierdie jaar het die boere teruggekom. So ons het nou een jaar die Engelse gewen, een jaar die boere. So volgende jaar is ons lyntjie wat ons gaan sien wie wen. Ek staan nou hier in die 19de puitjie by Kingswood Golf Estate. Op nog 'n suksesvolle dag in hemel op aarde. Laat dit goed gaan.